Ek skryf hierdie gedagte en hoe meer ek skryf hoe meer besef ek dis waaroor dit gaan. Die lewe gaan oor dit. Ons is elke dag van ons lewens is ons eintlik in hierdie hierdie stryd. Dis letterlik hierdie stryd tussen lig en duisternis. Ons is elke dag is ons op 'n of ander manier besig om om hier. Ons is besig om regte besluite te maak, goeie besluite te maak. Ons is besig om nee te sê vir dit wat verkeerd is. Maar in dieselfde proses het ons ook 'n klomp mense wat ja sê vir dit wat verkeerd is en nee sê vir dit wat reg is. Ek glo dat God het elke mens met morele vermoëns geskape. Ek glo dat elkeen van ons wat is you are a moral being. You understand what's right and what's wrong. Ons weet dit. Dis in ons ingebou. In die meeste gevalle terwyl jy besig is om iets te doen, weet jy Jy is besig om iets verkeerds te doen. Ek het vir julle Sondag gesê dat ons oor die Heilige Gees gepraat het. Ek sê ek die meeste van ons moet moeite doen. Luister mooi. Moeite doen om hierdie stem van die Heilige Gees stil te maak wanneer jy besig is om sonde te doen want daar's die heeltyd 'n stem wat vir jou sê what you doing is not right. Ek weet nie hoekom die Heilige Gees altyd Engels praat om my kopie. <laughs> what you doing is not right. Wat jy doen is, right. <laughs> is vir dit wat jy doen is verkeerd moenie dit doen nie en ek vertel julle van die man wat hy het so hy sê hy loop en hy weet hy moet dit nie sê nie maar hy sê nou uit die 34 punte wat hy vir sy vrou nou gaan sê klaar reg en hy loop en hy sê dit en terwyl hy dit sê weet hy plaas het hy geluister hy moes dit nie gesê het nie en dis die feit van die saak ek en jy is elke dag eintlik besig en die Bybel gebruik nêrens die woord geestelike oorlogvoering nie nêrens Maar dis 'n beginsel wat die Bybel ons leer en die meeste van ons weet dis vir ons is. Nou nou hier's die probleem wat ek sien ek gaan nie baie tyd aan dit spandeer nie maar maar in daai proses onthou as ons praat van lig en duisternis is dit 'n duidelike skeiding. Dit bring verdeeldheid. Dit maak dat mense nie saamstem nie, want hier's 'n groep wat ja sê vir wat verkeerd is, hier's 'n groep wat ja sê vir wat reg is. En die twee groepe kom nie lekker by mekaar uit nie. Nie een van die goed wat iemand vir my nou in die week sê, is hy so bly oor Woensdag, want hy en sy vrou gaan weer bietjie saamstem oor iets wat hulle baie lank klaar is. Oké. Okay. So maar die eenheid, maar as jy jy weet dis en dit is belangrik want dis die, die die onderwerp waar ek vanoggend bietjie wil praat is is daai eenheid en ook in my voorbereiding vir dit. Ek sou opgewonde geraak want wat ons verstaan nie die krag daarvan as ons saamstem nie. Dit is regtig sjoe, en ek kan jou nou sê oor die laaste 4-5 weke terwyl ons probeer het om kerkleiers bymekaar te kry, kan ek nie vir jou sê hoe moeilik dit is om mense te kry om saam te stem nie. Ons sit nou hier en ek kan jou vertel oor elke elke punt wat ek maak, gaan elkeen sy eie opinie hê. Ons sukkel om saam te stem, want ons is mense wat baie opinieniteit het. Ons het almal ons eie opinie en in ons eie kop is ons altyd reg. Van kleintyd af het my pa my probeer leer almal dink nie soos jy dink nie. Tot vandag toe verstaan ek dit nie. Ek weet dis nou so, maar ek verstaan dit nog nie. Ek kan nie eers begin dink hoekom almal nie dink soos ek dink nie. Almal gedink het soos ek dink, weet jy, hoe maklik sou dit gewees het. Maar die Bybel waarsku ons hieroor. Kom ek lees vir jou Efesiërs 6:12. Hy sê ons stryd is nie hierdie, jy, jy ken dit, dis bekend. Dis so 'n algemene teks soos Johannes 3:16, maar net so belangrike teks. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie. Oor hy kom hy dan noem hy dit en hy sê hy praat van elke mag en hy en gesag. Elke gees, skuskie, elke elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees op mag in die lig. Hier kom die Bybel en, en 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 weet jy wanneer dit so noem, dan is dit nogal jy, jy weet dit is intimiderend om te hoor die rangorde waarop die Bybel sê hierdie magte is hulle is 'n rangorde. Hulle word ingedeel in groepe. Engels sê dit nogal nog duideliker. Hy sê, "Our struggle is not against flesh and blood, but against rulers, against authorities, against the powers of this dark world and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms." Nou weet ek, ek het al baie keer dan kyk iemands nou vir al die sci-fi movies begin kyk en dit, dan wonder ek baie keer, jy, jy weet, hoe kry hulle dit reg om hierdie bose persoon so boos uit te beeld. Inteendeel, jy sien dit baie keer in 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 flieks, so. Getjie dit nie? Het jy al daaroor gedink? Jy weet dat hierdie ou wat nou die willon in die storie is. Ek meen, hy lyk soos 'n willon. Het jy al gesien? Ek meen, hy lyk net, hy lyk net, jy kan net sien aan sy foto, hierdie ou. Hy, hy is die bose ou in hierdie storie. Maar nou wonder ek baie keer wanneer ons nou hierdie lees, En ons lees goeds van goed van uh rulers authority's powers of this dark world against these spiritual forces of evil. Hoe lyk hulle? Want die Bybel sê ons kan hulle nie sien maar hoe lyk hulle? En ek dink die skerry ding is van die Bybel sê ook van ons dat die duiwel kom na my en jou toe soos 'n engel van die lig. So hy lyk dalk nie heeltemal so boos as wat ons dink hy lyk nie. Dalk is hy totaal aanvaarbaar. Dalk is dit is dit as ons hom sou kon sien nie iets wat jou sal afstoot nie. Dink aan ons menslike vermoëns probeer ons inflieks in die goeters die boos op 'n manier wys. Ons probeer dit inkleer dat ons kan kyk en sien dis boos. Man werklikheid sien dit ons sit nie want hierdie boosheid sluk ons eintlik op 'n manier in en maklik in. En ons volg dit maklik na So in Ephesians 2:2 come, I say, when you when you follow the ways of this world and of the ruler of the kingdom of the air, the spirit is at work in those who are disobedient. Sis, 'n gees wat werk en hierdie gees wat werk werk onder mense wat ongehoorsaam is. Mense wat nie leef en doen wat God wil nie. Hy sê hierso is hierdie hierdie bose mag, hierdie hierdie spirit gees wat in ons werk of in ongehoorsame mense werk. Die Afrikaanse jy het gelowig gelewe soos hierdie son. Jy ekskuus, jy het gelewe soos hierdie sondige wêreld. En en luister hoe skryf hier hy sê en jy laat lei deur die vors van die onsigbare magte, die gees wat daar nou werk aan die werk is in die mense wat aan God ongehoorsaam is. Sien 'n gees wat werk, onsigbare mag, 'n gees wat werk in ongehoorsame mense. Hierdie is net die waarheid. Die Bybel skryf dit. Hy sê dis wat dit is. So Efesiërs leer ons dat die gelowige en die kerk is in stryd teen hierdie bose magte. Dis Dis letterlik 'n worstelstryd. Dis nie ek weet nie of ek dit 'n oorlog wil noem nie, maar jy kan dit maar oorlog noem. Maar uh, ons praat van geestelike oorlogvoering, maar dis 'n worstelstryd waarin ek en jy betrokke is. En hoekom ek dis nie onthou in 'n oorlog, daar's iets anders in 'n oorlog. In 'n oorlog vat jy en jy vat jou wapen en jy trek op en al wat jy die hele dag doen is jy's in oorlog, maar ek en jy is in ons dag tot dag lewe. Ons lewe Maandag tot Vrydag, ons gaan werk toe, ons gaan kerk toe, ons gaan skool toe en ons gaan universiteit toe en ons eet en ons drink en ons en ons kuier al ons goeders en in hierdie lewe is daar hierdie worstelstryd heeldag tussen reg en verkeerd. Dis waar ons is, almal van ons sien dit, so die stryd en en hier's waar ons het baie keer ons kruis die lyne en as die lyne kruis dan dink ons die mense is die vyand. En skielik kyk ons na mense en hierdie mense vir ons is is dan die sinnebeeld van die bose. Terwyl die Bybel ons baie duidelik waarsku, sê ons moet verstaan, dis nooit mense nie. En as jy in die geskiedenis van die wêreld kyk en en ek ek wil nie daarna toe gaan nie, maar as jy in die geskiedenis van die wêreld kyk, dan sien jy hoe dat hoe dat skeiding in ons wêreld gekom het as gevolg van hierdie beginsel. Ewes skielik het ons anders na sekere mense gekyk. Ewes skielik was daar klasse geweest. En skielik as jy nie voldoen het aan sekere vereistes nie, was jy 'n uitgeworpene. En as jy rig op jou gedraai en het jy nie gekwalifiseer nie. En al hierdie goeters maak dat mense voel dat mense die vyand is, maar die die, die mense is nie die vyand. Ons stryd is teen bose magte, heersers, owerhede, magte van hierdie donker wêreld en ek wil hê ons moet ons kop om het kry want ek en ek wil jy moet verstaan is dis nie net eenvoudig nie. Dis 'n georganiseerde mag wat werk en ek myself aanhaal ek skryf hierdie nuweek ek sê these rulers, authorities and powers can very easily be the political parties and government if we come under the ruler of the kingdom of the air or the spiritual forces of evil human systems and people in authority make ideal targets for satanic activity because of their influence on other people and jy kan die teks verse gaan lees maar wat dit wat ek probeer sê daar is is dat mense in leierskap baie maklik onder die invloed van die bose kom omdat hy ander mense beïnvloed en wanneer hy beïnvloed word beuen fute in die proses of 'n klomp mense word geraak deur hulle bose besluit. En dis van my en jou verantwoordelikheid eintkom want jy sien, wanneer ons hoor hoe georganiseerd hierdie bose magte is. Want ons agterkom dat hulle werk met 'n plan. En hulle, hulle jy weet, daar's daar's lyk like my 'n rangorde en kragte en magte wat werk en in lyn gesit word. Dit is nie ongeorganiseerd nie. Hulle werk met 'n plan. Dan kan dit so maklik wees om geïntimideer te raak daardeur. Dit is so maklik vir my en jou om dan beangstig te word. En ek dink dis hoe so die bose werk, want die bose glo ek dis presies wat hy doen. Hulle werk die bose werk deur intimidasie en vrees. Die bose wil jou intimideer en met vrees vervul. En een van die goed wat ek sê het is is dat vee iemand het die, die akroniem vir vee sê, it's false evidence appearing real. Met ander woorde, ek en jy sien hierdie scenario. Ons kleur hierdie scenario in en dis 'n valse scenario. Dis 'n leuen. Dis nie die waarheid nie. Maar dit lyk vir ons werklik en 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 as 'n leuen 'n werklikheid word, as as jy 'n leuen glo, dan word dit 'n werklikheid in jou lewe. Die waarheid. 'n Leuen in jou lewe wat jy glo, is 'n waarheid. Dit beteken dat skielik al is dit die die die, die grootste leuen op hierdie aarde as jy dit glo. Is dit nie meer 'n leen nie? Dan jy dit joune gemaak. As jy dit joune gemaak het, is dit nie meer 'n leen nie. Ek sit vanoggend en dink aan aan Dawid en Goliat. Jy sien in 1 Samuel 17:11 sê van ons toe Saul en die hele Israel hoor wat die Filistynse he, sê, het hulle geskrik en baie bang geword. Jy lê ken Dawid en Goliat se storie. Inteendeel, Dawid en, en Goliat se storie is 'n storie in die Bybel, maar die hele wêreld het hierdie storie gevat en hulle eie gemaak. Hesy maar toe toe hierdie hierdie reus daar staan en hy vloek hulle en hy daag hulle uit, sê die Bybel vir ons hulle het geskrik en bang geword, want hulle het nie verstaan wie hulle is nie. Hulle kyk na die boos, hulle kyk na die vyand en en hierdie vyand vul hulle met vrees, angs bevang, jy kan dit gaan lees. Lyk like my elke keer as hy geskree het, het hulle gebewe toets daar iewers iemand inkom en dis nou die Dawid en een Samuel 17:26 sê hy's Dawid hy hoor hierdie ou skree en hy sê wie is hierdie heiden hierdie Filistyn nogal dat hy die linies van die lewende God kan verklein neer Jy sien nie iets wat gebeur en en en, en jy moet scenario's op beken jou kop inkleer want want hier's massa mense wat dieselfde die geskree hoor dit vul hulle met vrees maar hy's een man wat verstaan wie hy in God is hy verstaan sy God gegeewe roeping hy verstaan sy God gegeewe taak en hy verstaan dat God met hom 'n plan het en hy sê wie is hierdie ek hou van die woord heiden hierdie ongelowige dat hy ons as kinders van God kan verkleineer En ek regtig vanoggend sit ek en ek het 'n oomblik daar waar ek oor hierdie stukkie net sê Here, ek loof U dat ek nie geïntimideer hoef te word deur die bose nie. En al is hierdie bose mag wat werk, hoe georganiseerd, hier's iets wat ek moet verstaan is, is dat ek kan staan as kind van God en sê wie is hierdie ongelowige? Wie is hierdie mag dat hy vir my as 'n kind van God kan probeer verkleine? Want ek staan in gesag. Jy sien, en ongelukkig As hierdie leuen 'n waarheid in jou lewe word, dan is dit 'n waarheid dan begin jy leef volgens 'n leuen. Dan begin jy pad loop volgens hierdie leuen en en ons is swak en ons kan niks doen nie. Dis hoe ons voel baie keer. Ons voel baie keer ons is slagoffers van ons omstandighede. Jy weet, is asof ons maar in hierdie stroom is en ons kan nie keer nie en die, en ons voel baie keer dat die bose is in beheer en ons voel baie keer dat hierdie bose magte so sterk hierdie hierdie die duiwel is, is so groot. Jy weet, hy's in beheer. En en ek ek ek, ek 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 gistermiddag is ek genooi hier in Ottosdal het hulle by inkomste gehad waar 'n klomp jong mense bymekaar kom en vra ek 'n bietjie met hulle kom vra daar En hoor, besteriem vra ek die vraag en ek glo die Heilige Gees lê dit in my hart op baie oomblik. Ek vra vir hulle hierdie vraag. Wat is duisternis? En ek vra jou vandag. Wat is duisternis? Duisternis is afwesigheid van lig. Ek hoop iemand het gehoor wat ek sê. Duisternis is afwesigheid van lig. Ek vra vir hulle, ek vra vir hulle, wat is verslawing? En iets die antwoord, jy sien verslawing is die, die afwesigheid van vryspraak. Iemand het nog nie aan daai persoon se lewe ingespreek God se wil en plan vir sy lewe nie. Jy sien wat is hopeloosheid? Ons is in 'n wêreld waar mense hopeloos is. Jy hoef net te praat, jy hoef net op my plek in enige gesprek te begin, dan hoor jy een ding en is vrees en bang en hopeloos. En wat as hopeloos? Hopeloos is, is afwesigheid van hoop. Dis omdat daar nie hoop is en nie. Dis die skerpste ding dat ek en jy is draers van lig. Ons is draers van redding. Ons is draers van hoop. Ons ons dien die God van hoop en ons dit maak ons draers van hoop. Ek en jy kan in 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 hierdie duisternis inloop met lig, met hoop, met 'n evangelie van Jesus se groot krag wat mense red, vrymaak en lewe gee. Ons het geen rede om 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 te skrik en bang te wees wanneer iemand iets uitbilder nie. Hendlik wat ons net moet sê is Here vergeet vergeef hulle hulle dwaasheid. Want U het 'n beter plan as dit. U is nog steeds in beheer. Ons moet dit verstaan. Jy sien want wanneer ons wanneer ek en jy bid en ek hoop jy bid. Maar wanneer ek en jy bid, dan bid ons teen hierdie heersers. Ons bid teen hierdie Owerhede. Ons bid teen hierdie magte van hierdie donker wêreld. Ons bid teen hierdie geestelike magte van die bose. Ons kom teen dit. In Johannes 8:44 skryf hy er iets daarvan. Hy sê hy, dis nou hierdie bose magte was van die begin af 'n moordenaar. Hy staan nie aan die kant van die waarheid nie. Daar's geen waarheid in hom nie. Wanneer hy 'n leuen taal praat, sê die Bybel vir ons, is dit volgens sy aard. Want hy's 'n leienaar en die vader daarvan. Dis die duiwel. Dis die een wat ek en jy nie baie keer vrees wat wat ons beangstig maak wat maak dat ek en jy voel dis verby want die leuns en die leentaal wat hy praat vul ons met vrees. En Jesus kom in vers 45. Dis net jaars se teksvers wat daar is. Hy sê omdat ek die waarheid praat, glo julle my nie. Jesus sê omdat ek die waarheid praat, glo julle my nie. Hy sê wie van julle kan sonde by my aanwys? Hy sê ek dan die waarheid praat. Waarom glo jy hulle my nie? En hier's die twee magte wat werk, want jy sien, hier's God se woord wat in my lewe inspreek. Hier's God se woord wat vir ons iets sê, iets belowe, iets bevestig oor en oor en oor wat vir ons iets probeer sê van God se wil, God se plan, God se teenwoordigheid en God se betrokkeheid. En vir my en jou sê gaan, maak disippels, wat vir my en jou sê, laat julle lig so vir die mense skyn dat hulle julle goeie werke sien en God verheerlik. Wat vir my en jou sê dat ons het hoop. Daar's daar is daar is meer vir ons as dit wat ons op hierdie oomblik sien. Jesus sê omdat ek julle die waarheid leer, glo julle my nie. En oor jare heen het ek myself al by hierdie teksvers, het ek myself gestop Dan vra ek hierdie vraag. Hoekom is dit vir mense makliker om 'n leuen te glo as om die waarheid te glo? Hoekom? Hoekom sal ons? Hoekom sal ons wanneer ons 'n Facebook boodskap kry of 'n WhatsApp boodskap kry en en hierdie boodskap vul vir ons vir met vrees, die eerste ding wat ek doen is ek stuur dit vir 10 ander mense. Waarom? Waarom? Ek sê word ek die waarheid praat glo jy hulle my nie? Sê julle kan niks by my wys wat verkeerd is nie. Hoekom glo jy hulle my dan nie as ek met julle praat nie? Dan gewonder baie keer as ons hierdie kinderstories en hierdie negatiewe praat in 'n oomblik kan stilmaak en daai oomblik vul met lig, met hoop, met God se wil en plan of ons hierdie wêreld nie in 'n kort tydjie beter gemaak nie. Dis nou die dag uh, uh, ons het Donderdagoggend by die man en praat ons bietjie oor jy weet 'n man en sy vriend, jy weet en ons sê hoe belangrik is dit om 'n Paulus in ons lewens te hê, iemand wat in ons lewens inspreek. Maar hoe belangrik is dit om 'n vriend in wat nie beïndruk is met ons, jy weet 'n vriend wat vir ons sal sê nee man jy maak nou droog, stop dit. Jy weet hy moenie hy moenie dink jy's oulik nie. Want want <laughs> jou vrou dink ook nie jy's oulik nie, so sy kan ook daai rol vol. Rol vertoek julle. Maar hoe belangrik is dit om iemand te hê in wie se lewens ons inspreek want jy sien ons is nie eindgebruikers nie en as ek en jy erns maak hiermee dan kan ons op 'n plek kom waar ons lewe in ander mense ons in ons jong mense inspreek dis hoekom ek so passionate is om te sê kom ons help ons tieners om op hierdie kamp te gaan as hulle ouers dit nie kan bekostig kom ons maak dit vir hulle moontlik want iewers moet iemand in ons kinders se lewens inspreek en sê dat die leuen is nie die waarheid in jou lewe nie Hoor die waarheid, die waarheid is God se woord vir jou lewe. Wat moet dit doen? En ek het nou die dag vir julle sê, jy weet ek kom op 'n plek waar ek een van die jong mense so jare of wat terug, waar ek een van die jong mense vra, so wat doen jy volgende jaar? Nee, wat oom, jy weet mos, daar's geen werk vir ons in hierdie land nie. Sê wie sê vir jou dit? Sien my pa. My pa, sy pa trek 'n streep deur sy lewe. Hoekom? Dis iets wat ek geen mens verstaan, die die woord van God bly waar. As ons dit wil sê, dan moet ons dit sê se met sekerheid wanneer hy sê ek weet wat ek vir julle beplan. Ek beplan vir julle 'n toekoms. Ek beplan vir julle voorspoed. Ek beplan vir julle dat daar iets in die toekoms gaan gebeur. In 1 Johannes 4 vers 4 word ons iets leer van dit. Hy sê julle behoort aan God, liewe kinders, en hê die valse profete klaar oorwin omdat hy wat in julle is groter is as die duiwel wat in die wêreld is. Ek eintlik vandag vir jou kan kan ek met met 'n oortuiging in my hart vir jou van as daar een teks is wat jy uit jou kop uit behoort te ken, is dit hierdie teksvers. Want jy sien Johannes 3 vers 16 ken jy nou al te lank. Want so lief het God die wêreld gehad, jy vergeet die krag en die impak van Johannes 3 vers 16. Ek sê nou vir jou hierdie is 'n teksvers. Ek onthou jare jare terug toe ek hierdie teksverse my lewe vasmaak. En van daai dag af en, en ek sê dit nou met met afhanklikheid van God, sê ek vir jou, het al my vrees vir die bose en die duiwel verdwyn want elke keer wanneer iemand met my kom en hy begin my probeer bang maak is een van die hetse goed wat daar is wanneer mense oor die duiwel begin praat en hy, en hy en hy begin dan wil hy jou met vrees vul en meeste mense word met vrees gevul en dan staan ek daar dan dink ek waaroor gaan al hierdie bohaai het hierdie mense nog nie gehoor nie verstaan hulle dit nie dat Jesus sê dat sterker is hy wat in my is as die duiwel wat in die wêreld is hoe is dit dat mense dit vergeet en nie weet proop oor die mag, dit tannie gee vir my eendag so 'n dik boek, elke naam van elke demoon wat nog ooit geleef het en nog ooit gaan leef is naai boek opgeskryf. Ek sê so, what's this? Nee, lees dit. Waai. Ons moet dit weet, sê die sê. Wat weet? Ons moet weet wat hulle name is want ons wil weet hoe hulle werk. Waai. Waarom? Sterker is hy wat in my is as hy weet nie watter wêreld is. Dit is net 'n waarheid. En wanneer ek dit begin verstaan, dan voel ek anders. Daar er is een van die ander teksverse wat ek lief is net uh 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 wanneer Jesus sê, hy sê I will build my church, Matteus 16 sê, hy sê I will build my church and the gates of Hades, magte van die doodryk, will not overcome it. Is iets wat ons moet verstaan, die kerk van Jesus Christus. Dis die skariestes skariestes ding wanneer 'n kerk nie groei nie. Hoekom nie? Hy sê Jesus, hy sê hierdie sê ek nou veel onverbaar. Of wat van 2 Korinthes 10 vers 4? Hy sê die wapens van ons stryd dis nie wapens van 'n mens nie. Maar hier's dit. Dis kragtige wapens van God wat vesting kan vernietig en daarmee vernietig ons redenasies. Dis en elke hooghartige aanval teen die kennis van God wat teen die kennis van God gerig word. Ons neem elke gedagte gedagte gevange om dit aan Christus gehoorsaam te maak. So nou by die vrye vroue Bybelskool praat ek hier oor. Sê hierdie is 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 'n goue teks in elke van ons se lewens want hier is die skeerie ding. Jy staan en jy wil iemand anders, vergeet van die ander hou, neem jou eie gedagtes gevange. Want jy sien jou eie gedagtes het die vermoë om jou partyker in 'n nuwe spiraal te vat, jou laat verdrink in jou eie gedagtes. As jy die negativiteit die jou eers gegryp het, dan los sy jou nie voordat jy heeltemal onder pik swart en depressief sit nie. En nou kom hier die teks in in, in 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 2 Korintiërs 10:5 en hy sê vir ons, hy sê, neem gedagtes gevange. Ek doen dit. Dan ek agterkom my gedagtes is op pad iewers heen. Regtyd. Dan stop ek, dan sê ek ek neem my gedagtes gevange en ek maak dit gehoorsaam aan God se woord. Dis een van die ongelooflikste ervarings in jou lewe wanneer jy ja wegstap en vir 'n oomblik kan jy nie onthou wat het jou so negatief gemaak nie, want jy het dit gestop. Nie dit gestop. Ek onthou iemand sê eendag, hy sê we are not pigs. We do not need to wallow in our own dirt. Jy hoef nie. Jy stop. Wie neem jou gedagtes gevange en jy sê ek kies om te hoor wat God sê. Ek kies om te glo wat God sê. Ek kies om te leef uit die verstaan van wie ek in God is. En selfs wanneer ons vanoggend bymekaar kom, ons kom nie vanoggend bymekaar as verslawe of verslae Christene. Ons kom vanoggend bymekaar as gelowiges wat sê, wie is hierdie heidene om vir ons te kom skree? kom met ons gesag van God en ons neem gedagtes gevange en ons leef in in ons ons kom uit oor ons bid nie vir gesag nie ons bid van uit gesag hy's in my en ek leef met daardie oortuiging Efesiërs 6 vers 10 weer terug na Efesiërs toe sê soek julle krag in die Here en in sy groot mag Efesiërs 6 vers 13 lees die Engelse vertaling sê take the whole armor of God that you may be able to withstand the evil in the evil day and luister and having done all stand firm having done all stand firm staan vas nou dat ons doen wat ons moet doen en ons glo wat ons moet glo wat doen ons dan staan vas sê dit om ons gesing op 'n stadion om soos atletiek toe gaan we shall not be moved Ja, yeah, we shall not be moved. Hou kom nie, want ek staan op die waarheid van God se woord. Ek glo die waarheid, nie die leuen nie. Ek kies om God se wil, God se plan vir my lewe te vat. Ek gaan nie langer toelaat dat die duiwel my intimideer met leuns en vrees nie. Ek leef vanuit hierdie oorwinning. 2 Konings 6:16 sê, vrees nie. Dis is 'n amazing gedeelte in die Bybel waar hierdie volk teen hulle trek en hier's een van die ouens wat bang is en en Elia sê vir hom vrees nie want die wat by ons is is meer as hulle as die wat by hulle is This is 'n amazing ding ek lees nie weeke artikel dis letterlik letterlik in Suid-Afrika oor en oor bewys dat 20% van ons bevolking wat besig is om hierdie land van ons in die grond in te ry 20% Die meeste van ons 80% van die mense in Suid-Afrika oor taal en volksgroepe heen, oor rasse en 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 etiese uh, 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 um, is is eintlik mense wat net die beste vir homself en vir jou wil hê. Hulle doen jou, hulle doen geen kwaad nie. Hys nie kwaad, hulle is fyn. Maar 20% van ons land wat besig is. Dis letterlik die sterftes besig om die hond te swaai. En ek en jy as gelowiges moet op 'n plek kom waar ons sê nee. Nee want jy kan. Jy kan en jy moet. So as gelowiges kom ek en jy vandag en ons staan in ons gesag as gelowige. Ons vrees nie die duiwel nie. Ons vrees nie hierdie magte met hulle hiërargie nie. Want ons verstaan dat sterker is hy wat in my is as die duiwel in die wêreld is. My wapens vir my stryd is kragtig. Het die vermoë om vestingneer te werp, gedagtes gevange te neem, in lyn te bring met God se woord. Hulle wat vir ons is, is meer as hulle wat teen ons is. En dis wie ek en jy is. Ek nooi jou om saam my te staan en om bid ons saam. Ek weer dis 'n mond vol, maar hierdie boodskap gaan uitgesaai word. Luister dit weer. Vat hierdie goed, maak dit jou eie. Vat daai teksverse. Maak dit deel van jou gebedslewe. Bid dit elke dag totdat jy as jy dit nie glo nie, bid jy dit totdat jy dit glo. En dan bid jy dit omdat jy dit glo. Maak dit vas in jou lewe. Hou op sidder en beef wanneer jy hoor van duiwelaanbidders wat by mekaar kom. Sê net ag jammer vir julle. Julle gaan nou daar in die son en weer staan en bid vir niks. Want sterker is hy wat in ons is as die duiwel wat in die wêreld is. So bid saam met my. Jy kan jou oë net sluit waar jy staan. Ja, as gelowiges kies ons vandag om te staan. Vas te staan jy s'doen wat ons kan Here en dan staan ons vas in hierdie oortuiging ons is wie God sê ons is. Soos Vader in die hemel ons begeerte is dat u naam geheilig sal word. Here ons ons bid en vra dat u koninkryk sal kom en dat u wil sal geskied soos in die hemel op ook op die aarde. Here u plan in plek sal kom vir ons waar. So ons kom teen hierdie heersers Here die owerhede. Ons kom teen hierdie magte van hierdie donker wêreld. Ons kom teen hierdie geestelike magte van die bose. Ons kom teen hierdie heersers. Here, ons weet, Here, want u woord sê dat Efesiërs 1 sê dit mooi in Engels. Hulle sê, "We remind ourselves that Jesus made a he disarmed the evil powers by making a public spectacle of them." Hou lees dit in Efesiërs 1. Hy sê uit hulle is openbaar tentoongestel toe hy oor hulle geheers het. Here, daar's oorwonne vyand. Ek staan Here in daai gesag. Ons weet die duiwel kom steelslag en verwoes. Here, maar ons weet ook dat u kom sodat ons lewe en oorvloed kan hê. Hier is 'n mag wat werk in ons land om te vernietig. Hier's hier's letterlik 'n mag wat steel, 'n mag wat slag en 'n en en 'n mag wat verwoes, maar ons kom teen en ons weerstaan hierdie magte in Jesus naam en ons spreek lewe, ons spreek oorvloed, ons spreek reg en geregtigheid in ons wêreld in. Van hier lewens nie langer glo nie. Ja, daarom staan ons vas in ons geloof met 'n sekerheid dat God kan, God wil en God sal en en ons is hier Here, gebruik ons. U o God, weet ek, het 'n plan. Here, U is in beheer en en ek bid vir ons, vir ons stad. Ek bid vir Klerksdorp. Here, moet bid vir die Kos-area. Here, ek bid vir die, die Noordwes-provinsie, maar bo alles bid ek vir ons land. En ek bid, Here, laat reg en geregtigheid in ons land weer in plek kom. God se heerskappy gesien kan word. Here, ons roep die beloftes wat oor Afrika gespreek is en Suid-Afrika spesifiek, Here, oor jare heen wat gemaak is oor ons land en hoe dat in hierdie land Here sal sal ontwaking, Here, sal mense die Here dien, sal mense God dien en dat dit in Afrika en die wêreld sal in invloed. In Here, ek roep dit in vervulling in Jesus naam. Here, ek dink ons land is op 'n plek waar ons hoop en vertrou en glo dat God gaan ingryp en doen. En saam met dit ere wil ek sê hier's oase familie ons is beskikbaar. Gebruik ons. Gebruik ons. As jy saamstem sê amen. Amen.